Goeiemôre, dit is Vrydag die 17de Oktober. Vanoggend lees ons saam Psalm 107 vers 1 en 2. Hier skryf die psalmdigter: Dank die Here, want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Dit moet hulle sê wat deur die Here vrygekoop is. Dit moet ons lewensmotto elke dag wees, om die Here te dank. Om die Here te dank, want hy is goed. Hy is getrou, sy liefde duur vir ewig. Ja, en dit moet ons wat deur die Here vrygekoop is, wat Christus se genade en liefde ontvang het, elke dag God voordank. Die psalmdigter verwys nie na Christus nie. Vooruit ja, profeties, maar hy het waarskynlik nader verwys aan Christus, God se redding vir Israel uit moeilikheid. Redding van individue, soos Dawid, wanneer hy vir Goliat moes gaan veg, vir soos Dawid wanneer hy in die veld is en sy pa se skape moet beskerm, wanneer hy uiteindelik van koning Saul afvlug en God hom veilig vashou. Ons lewens moet 'n dankbare antwoord wees op God se genade. God se genade en God se liefde is vir ewig. God is getrou en hy sal ons nie in die steek laat nie. Daarom moet ons leer om dankbaar vir die Here te leef. Dan word ons lewe uiteindelik 'n vreugde. Oomblik wat jy begin dankie sê, begin besef hoeveel genade jy ontvang, dan raak selfs moeilike goed draagbaar. Het gaan nie maklik word nie, dit bly moeilik. Maar dit raak draagbaar, dit raak doenbaar, want ons het hoop in ons, ons het vreugde in ons, ons het vrede in ons. Mag God se Gees in jou werk, dat jy 'n dankbare lewe vir hom lei. Mag jou oë oop wees vir sy goedheid, vir sy liefde wat ewig is, wat getrou is. Here, dankie dat ons in u troue liefde kan leef. Dat ons u verlossing in Christus kan aanvaar en ons eie maak. En Here, dat ons weet, ons hoef dit nie te verdien nie. Ons kry dit, omdat u 'n God van liefde is. Here, mag ons hierdie genade en liefde elke dag ook koester. Mag ons 'n lewe lei wat dankbaar vir u dankie sê vir u liefde. Dankie dat ons besef, dit maak ons vry. En mag ons hierdie vryheid gebruik om u te verheerlik. Here, ons het maar aardse sorges en ons plaas dit ook in u hande. U ken ons elkeen se nood, se vrese, se hartseer, se vreugdes. Here, ons bid dat u vir ons sal wysheid, krag gee, uitkoms. Here, dat u vir ons sal vashou. Dankie dat ons kan deel wees van 'n geloofsgemeenskap wat ook veilig is in u hande. Ons bid vir 'n wêreld wat met mekaar is, ekonomies, polities, natuurrampe, oorloë, allerlei krisisse. Dankie dat ons weet in alles sal u ons nooit verlaat nie. In Jesus Christus se naam. Amen.